Ek sê, hoekom bel jy my nou eers? Kon ons nie al vroeër gebid het nie, kon ons nie al vroeër hierdie saak herstel het nie, ja, ek het nie geweet, ek het maar gelos en gedink, tyd sal herstel. Ek sê, het jy gebid? Hy sê, ek bid nou. Mense, goeiemorgen, koffietyd, saam met Frik Weideman, op 'n saterdagmorgen. Ek wil sommer dadelijk tot die punt kom. Ek wil 'n stelling maak wat jou heel waarskynlik gaan skok vandag. En my stelling is die volgende, ek dink dat meeste van ons mense bid, wanneer dit te laat is. Frik, wat bedoel jy daarby? Wel, ek wil vir jou sê dat ek kom agter in die boodskappe wat ek kry en die gebedsversoeke, mense bid wanneer die probleem op sy ergste is. En nou wil ons bid. Nou het ek 'n deurbraak nodig. Nou moet die God van hemel en aarde vir my deurkom. Nou moet hy met my praat en nou moet hy my by die hand vat en hy moet my lei na waters waar rus is. Dis ons. Dis ons mense. Ek bedoel, ouens, vir 10, 20, 30 jaar voeter jy jou huwelik op. Jy worry nie oor jou vrou of jou man nie, hoe jy hulle groet, hoe jy praat, hoe jy deurkom in die huis. Ek kom by die huis en ek is vol kritiek en ek is onvriendelik en ek is koud en ek is afsydig en na 10 jaar loop my vrou by die deur uit of my man loop by die ander deur uit en nou kry ek 'n boodskap. Frik, jy moet nou vir ons bid. Ek sê, waarvoor? My man is by die deur uit of my vrou is by die deur uit. Ek kry in die week kry ek 'n boodskap. Iemand sê het my hoor die Frik bid saam met my. Ek sê waarvoor? Hy sê weet wat, dit gaan nie goed nie man. Ek sê hoe lank duur dit al? Nee, al vir 8 maande. Ek sê hoekom bel jy my nou eers? Kon ons nie al vroeër gebid het nie? Kon ons nie al vroeër hierdie saak herstel het nie? Ja, ek het nie geweet en ek het maar gelos en gedink tyd sal herstel. Ek sê het jy gebid? Hy sê ek bid nou. Ek sê al jy's te laat. Sê gou vir my, waar is jou man of waar is jou vrou? Nee, my vrou is nou al 3 maande wat sy in 'n woonstel bly. Ek sê, broer, hoekom bel jy my nou eers? Hy sê, maar ek bid nou en ek soek antwoorde en ek kry nie antwoorde nie. Ek sê, wel, jy's te laat. Jy het jou vrou klaar verloor. Jy bel 'n vrou my. Sy stuur my boodskap. Sy sê, jy sal my bid nie. Ek sê, hoekom? Ek wil mos weet waarvoor om te bid, want ek wil die teiken tref. Help nie, ek bid in die wind nie. Ek wil weet waarvoor om te bid. Nou sê die vrou vir my, nee, dis haar huwelik. Ek sê, wat is fout? Sy sê nie, my man het nou al 4 maande uitgetrek, hy slaap in die spaarkamer, ons het geen gesprekke nie, hy koop sy kos, ek maak niks meer vir hom kos nie. Ek sê, hoekom het jy dit gelos, tot nou toe? Hoekom wil jy nou bid, wanneer dit op sy ergste is? Nou, vanmorgen vroeg, kry ek 'n boodskap, en iemand sê vir my, Frik, bid vir my finansies, my finansies is daarmee heen, ek is op die punt om alles te verloor, en ek weet nie wat kan doen, nou vraag ek vir die persoon, het jy nog 'n werk? Hy sê, ja, ek werk vir hierdie maatskappy. Maar ek het alles verloor. Ek het gaan shop en shop en shop en ek het gedink dit gaan goed. En nou kom ek agter dat ek is oor al my limiete. Ek is stikkend, ek is op en ek weet nie watter kant toe nie. Ek sê, wat moet ek doen? Hy sê, bid saam met my. Ek sê, het jou gebid vir jou finansies? Hy sê, wel, ek weet mis hoe gaan het. Wanneer het goed gaan, bid te hou ons nie. En wanneer het sleg gaan, bid te hou ons. Ek sê, exactly my point. Ons bid, wanneer dit te laat. Dis in my koffietyd vanoggend. Wil ek jou vra dat elke koffietyd kyker, as dit goed gaan met jou huwelik, bly bid. Dis hoekom Shabbat so belangrik is. Mense, hoor my vandag. Hoor my vandag. In terme van jou huwelik, op 'n Vrydag aand sit jy alles neer. Jou werk, jou telefoon, die televisie, jy los alles. Dan spandeer jy tyd met jou bruid. Manne, hoor my vandag asseblief. En ek sien hierdie ding werk. Is waar jy jou vrou, jou bruid, jy seën haar, jy salf haar. Daar praat julle elke Vrydag aand oor situasies wat gebeur het in die week, sodat daar sinvolle kommunikasie kan wees. En dan bid julle saam. Nie wanneer dit te laat is nie. Ek kry ouens wat vir my sê, "Frik, help my gehou. Doen ek verkeerd? As ek nou vir my vrou wat nou 3 maande uitgetrek het, sy bly in 'n woonstel en nou stuur ek vir haar elke môre 'n Christelike boodskapie." Ek sê, "Stop! Dis te laat." Moenie nou vir haar Christelike boodskappe stuur as jy 'n brombeer in die huis was en jy het nooit gehoor oor God en sy gebod en jy het nooit jou Bybel gelees nie. Nou wil jy skriffietjies stuur. Moenie dit nou doen nie. Jy's fake. Moenie dit doen nie. Sorry ouens, dis koffietyd. En hier kyk ons mekaar in die oë en ons praat reguit met mekaar. Dis fake. So wat moet ek doen? Jy moet 'n deurlopende gebed hê tot die God van hemel en aarde. Moenie verwag in jou ergste oomblik nou moet hy deurkom nie en hy kom wel deur. Maar ons bid wanneer dit te laat is. En my hart is seer wanneer ek sien hoe lyk mense se lewens en hulle lewens val uit mekaar uit. Ek wil vanoggend vir jou vra. Smag jy na vrede? Smag jy na daai kalmte wat net God vir ons kan gee? Hoekom nader ons God wanneer dit te laat is?
Hoekom wil ons bid en ons wil nou vas en ek wil nou 3:00 in die môre opstaan vir my finansies, maar toe het goed gegaan het ek geslaap tot wie weet watter tyd en ek het nie eens gewarry oor God nie. Maar nou gaan dit sleg, nou worry ek. Nou wil ek 3:00 opstaan vir die volgende 7 dae, nou wil ek vas en bid. Hoorie Frik, wat moet ek eet en wat mag ek nie eet nie? Ek sê stop. Stop. Ek wil hê dat jy moet terugkom as 'n persoon van gebed. Om God involved te maak, die God van hemel en aarde, betrokke te maak in jou daaglikse proses. Maak hom deel van jou lewe, maak hom deel van jou totale besluitneming, finansies, jou huwelik, jou kinders grootmaak, jou besigheid, jou bediening, in elke area. Ouers, die woord van God is baie duidelik. Ek wil gee vir jou lees in my Bybel. Die woord van God is baie duidelik. Ouers, ons moet aanhou bid. Moenie ophou bid nie. Hoor gou hierdie gedeelte. Wees altyd bly in Yahweh. Ek herhaal, wees bly. Julle ken daai gedeelte, nê? Wees dan inskikkelik teenoor alle mense. Ek sien dit nie baie nie. Hoor gou wat sê die woord verder. Hy sê moet oor niks besorgd wees nie, maar maak alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging bekend aan die God van hemel en aarde. En die vrede van die lewende God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle gedagtes die wag hou in Yeshua, ons verlosser en saligmaker. Ouers, dis waar ons moet wees. Moenie begin bid wanneer dit te laat is nie. Kom ek en jy maak gebed ons daaglikse lewe. Ek wil 'n sleutel vir jou gee wat my lewe totaal verander het. Elke dag van my lewe sê ek, Vader, ek het U nodig. En ek bely vandag my afhanklikheid in my huwelik met Amelia, met my kinders, in die bediening, my besigheid, waar ek maatskappye bedien, in my handel en my wandel, en belangrik, in my finansies. Dat U in elke area van my lewe betrokke sal wees. Maar asseblief, nie op my perspektief nie, maar op U perspektief. Want ek het 'n beperkte perspektief. Ek sien so ver soos hierdie mure, ek sien so ver soos hierdie grasperke hier by Menorah Tabernakel, maar U het 'n hemelse perspektief. Help my, lei my, rig my in U besondere weë, sodat wanneer die probleme kom, dat ek daai vrede en daai kalmte sal hê, wat alle verstand te bowe gaan, wat hierdie wêreld my nie kan gee nie, maar wat net God my kan gee. En by koffietyd wil ek jou vandag challenge, op hierdie Saterdag, dat ek en jy nooit mense sal wees, wat te laat beginne bid nie. Maar dat ek en jy proaktief sal optree in ons gebedslewe, dat ons deurentyd die aangesig van die lewende God sal soek. En manne, hoor my vandag. Manne, dis jou verantwoordelikheid. Bid vir jou vrou. Bid vir jou kinders. Salf jou vrou. Salf jou kinders. Hoor my baie mooi. Elke Vrydag aand met Shabbat. Jy kan nie glo die resultate wat ek al beleef het, wat mense wat dit doen beleef het op Shabbat. Jy kan nie glo nie. Mense, as ek jou beginne vertel, is my koffietyd hopeloos te min daarvoor. Ek roep vanmôre die getuienis uit in jou lewe, dat jy die God van hemel en aarde betrokke sal maak in elke area van jou lewe, soos wat ek het reeds gesê het. En dat jy die hand van God sal sien op jou lewe, in jou finansies, jou huwelik, in elke area van jou lewe. En dat jy sal kom getuig oor sy grootheid en sy goedheid in die wonderlike naam van Yeshua. Mense, baie dankie. Moenie weer, wanneer die probleem op sy ergste is, dan wil begin bid nie. Dan is dit te laat. Begin nou al te bid, voor die probleem kom. Dan is jy reeds voorbereid. Ek groet jou in die mooiste naam van Yeshua. Shalom.